Als ik ga weer van hierdie video, gee hierdie video een duim op. Hallo julle! Hallo! So, ons het besluit om hierdie keer een bietjie een video in Afrikaans te maak. Aangesien dit nou eerstejaars tyd is, OMB, maak ons een bietjie een video oor hulle. Wat is 'n doer? So gewoonlik is 'n doer om 'n vrugte eiersel, maar in hierdie geval is dit 'n eerstejaars dame student. Dit is 'n bietjie om dit in 'n voorbeeld te gebruik, is al mense op kampus wat dan sê: "Doer, staan in julle ry! Doer, waar is jy?" En dit die haak is al gewoonlik doer gebruik, dan weet die meisies maar, dit is wat van julle. Doer is 'n doer. Wat is doer is 'n doer? Die kinders is hier te veel by die SSA. Ja, jy gaan 'n vet kind word. Bly maar by jou slaakie en jou vrugtekie. Ja, sonder saus. Sit lief op. So al die maans eerstejaars, die kos is uit maar verskillende name. Jy kry seerokte en jy kry pelpies en jy kry sweets. Jy moet alleen weet hoekom. Maans eerstejaars groet die dame studente. Dit is net pleinig ordentlike maniere wat jy maak wat jy nie vir jou geleer het nie. Hulle almal het seker gehoor van DC. En as jy nie het nie, kom ons luister, wat is DC? Ok, so DC is 'n program waar jy al die nuutste movies, series, musiek en goeie aflaai geniet. Dis onwettig, maar almal doen dit. Joel! Wat is Joel? Joel is gewoonlik die plek waar die mense die meeste kuier. Dis feestelik kuier. As jy gehoor het van die babietjies wat soos 9 maande later kom. Ja, die maagtrein of apriltrein of watse trein. Dis Joel. Dis alles in Joel. Wat is vleg? Dis nie jare vleg nie. Precies. Dit is wanneer die eerstejaars hulle kansen gebruik en benuttig om met kindergestelde slag te kommunikeer, uit te vind waarvan afkom en wat swat jy, kan dalk jou drummer of drummer wees. Ja, ek het jou oplos ontmoet. Joel, dis waar alles gebeur. Exciting stuff people, S-K-P-E-R, SAR. Dit is wanneer al die kosthuise te mekaar meedoen. Nou, alles is altijd een competitie. As jy kan sing, gaan jy nie SAR groep wees. As die beste vrou is met jou, kan dit jy gaan sing. So wees as jy gaan SAR sing. Waarpad? Wat is die waarpad? Dit is die courant van die park. En jy laat altyd hierdie weerste, snaakste voorblad stories. En as jy op die waarplaas die voorblad wil wees, val die Drakensberg af en gryp aan die takkie. Maar ander story, val dier die tak op die pik. Of een ander optie is, steel Joel se geld. Laas is ons een bietjie advies gee, meen, die helft van julle is in een koshuis op campus. Meer is die helft. Meer is die helft. Meer is die helft. Hoe meer gemakkelijk met jou kamermaat te wees is om vriende te maak. Hoe om vriende te maak? Maak elke oggend vir jou kamermaat koffie. Kyk fliekzaam. Jy al jou opdrachte met jou kamermaat as jy die selfde vak het? Ja, sy, maar hy sê dit ook baie nodig. Het jy al begin met jou opdracht? Natuurlijk, hy is al soos laas hier klaar. Jees, kan ek het ook leen by jou? Ja, of ander het my naam en my students. Ach, dankie, dit is so graag wees van jou. As jy gehou van hierdie video, gee dit duim op. Een groot vet duim. En as jy meer van ons video's wil sien, teken in op ons YouTube channel. En gaan ook na ons alle sociale media's soos Facebook, Twitter, Instagram en Tumblr. Sien julle volgende week!